Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons Oordenking tyd saam. Nou Kersfees kom al hoe nader, my kinders raak al hoe meer opgewonde en ek seker of van daar's iets in jou ook van dankie Jesus dat die aarde toe gekom het, kom sterf het vir ons, prys betaal het vir ons. Kom ons hoor volgens se woorde oor Jesus wat aarde toe gekom het, Johannes 6:38. Hy sê ek het van die hemel af gekom, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. So wat het Jesus met Kersfees kom doen? Waarom het hy van die hemel af afgekom aarde toe? Net een rede, die Vader se wil vir ons te kom wys. Nou wat kom demonstreer Jesus vir ons? Wat is die Vader se wil? Onthou jy al die liefde, onthou jy al die genesings, onthou jy die vermeerdering van die brood, onthou jy al die wonderwerke? Dit is die wys van die Vader se wil. Onthou jy die groot daad, die sterf van die kruis vir ons sonde? Jesus kom wys ons die Vader se wil. Wat is die Vader se wil? Sy wil is, hy wil naby aan jou wees. Hy wil by jou wees. Hy wil deel van jou lewe wees. Sy wil is, hy wil vir jou lief wees. Hy wil vir jou sorg. Hy wil jou voorsien. Hy wil in en saam met jou leef. Dis sy wil. Jesus sê, ek het nie aarde toe gekom vir my eie wil nie. Ek kom wys julle hoe lief het die Vader julle. Ek kom wys julle sy wil. Kom ons sê dankie vir sy wil hierdie Kerstyd. Hemelse Vader, ons word oorweldig deur die liefde. Ons word oorweldig deur die Vader se liefde. Sy begeerte om te genees, om aan te raak, om te voorsien. Sy begeerte om betrokke te wees in ons lewens. Sy begeerte om ons sonde te vergewe en nuut te maak. Sy begeerte om met my 'n verhouding te hê. Dankie vir dit waarvoor Kersfees staan. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.